Nou, soos jy weet, is ons besig met 'n reeks wat ons so noem geloof wat berge verskuif. Nou sê vir my, die van u wat nou wel die meeste van julle was gereeld hier. Maar het julle iets geleer al oor geloof? Het al iets geleer? Is julle besig om dit toe te pas? Ons as gemeente en die Here sê dat ons nie net aanhoorders wees nie, maar ons moet daders word van die woord. Anders is wat help dit? Beoefen ons dit? Probeer jy dit by die huis? Nee, geloof het ons nou gesien, dat wat is die eerste ding wat ons kan sê, wat ons nodig het om te sê dat ons het geloof? Jy het 'n rema woord van God nodig, vir jou spesifiek in jou situasie. Jy het 'n woord nodig. As die Here in jou hart in praat, dan skep dit geloof. En daardie geloof, nee, gee vir mens 'n reg om op te staan. Dit gee vir jou geregtigheid. En wanneer jy daai geregtigheid het, wanneer jy daai stand het vir God, dan kan jy dit praat. Dan kan jy dit begin roep. En wanneer jy dit begin roep, dan gebeur dinge. So ek het vir julle begin en probeer leer in hierdie reeks dat daar is berge in ons mense se lewens. Daar is berge in elkeen van ons se lewens. En die Here wil hê ons moet ons geloof gebruik om daardie berge te verskuif. Ons het baie keer 'n klomp planne wat ons maak. En dan as ons alles gedoen het, dan sê ons al wat ons nou kan doen is om op die Here te vertrou. Hè, gebeur dit met julle ook? Dat jy nou alles gedoen. Al wat ons nou kan doen is ons moet op die Here vertrou. Waar dit eintlik is, dit moet ons eerste ding wees. Ons moet ons eerste stap moet wees. Here, help my. En dit is nou maar hoe dit moet wees. Die Here het ons gemaak so. En dan het ons ook gesien dat geloof is 'n dienskneg. Jy moenie dat hy kom sit aan tafel by jou en dat hy moet kom saam met jou kom rus na lang dag nie. Jy moet hierdie dienskneg van jou laat werk dag en nag. Hy is 'n gereedskapstuk wat die Here vir ons gegee het as Christene, sodat ons hom laat werk en dat hy vir ons werk. Nou, vandag wil ek met julle praat oor die krag van jou denke rondom dit. Ons kan die wonderlikste goeders praat en die wonderlikste goeders glo. Maar as jy nie in jou denke kan dink dat die Here dit vir jou beskore het nie, dan kan dit nie met jou gebeur nie. Dit is nou maar soos met die blou bulle. Jy weet, hulle kan nie verstaan, jy weet, hulle kan nie in hulle wildste drome dink dat hulle sal. Hulle het nou gister gewen, ja. Of Vrydag aand. Sorry, hoor. Hey. Maar as jy nie kan dink dat jy 'n wenner is nie, dan kan jy dit nie wees nie. As jy nie dit kan dink dat die Here jou kan gebruik nie. Ja, vir jou kan gebruik nie. Nee, dan sal dit nooit gebeur nie. Jy moet dit eers kan insien. Jy moet dit eers kan dink. Jy moet dit eers in jou geestesoog kan sien voordat dit werklik kan gebeur. Is dit nie waar nie? Met enige iets is dit so. Baie van ons is hierso is onderwysers ook. As jy vir 'n kind, as hy nie kan glo dat hy as hy nie vir homself kan indink dat weet jy wat ek sal hierdie som kan doen nie. As hy nou nie homself glo nie. Nee, gaan dit nooit vir hom gebeur nie. Dit is hoe die Here ons gemaak het. En daarom wil ek afskop en kom ons gaan kyk na Romeine 12 vers 2. Ek het hierdie 83 vertaling gebruik. Hy sê julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat julle verander deur julle denke te vernuwe. Julle moet ons daagliks is dit 'n stryd in ons lewens. Die grootste stryd wat in ons lewens aangaan is in ons denke. Weet jy dit? Dis die enigste plek waar die vyand jou kan aanval. As hy jou kan laat dink om negatief te dink, dan het hy gewen. As jy dit verloor in jou denke, dan verloor jy dit in hierdie lewe. Dit is nou maar net so. En dit is hoekom jou denke, Joyce Meyer het 'n boek geskryf van The Battlefield of the Mind.
dat die enigste plek waar die vyand jou kan aanval is in jou denke. Dat hy gee vir jou sekere gedagtes. En as jy daai negatiewe gedagtes begin koester, nou, dan het jy verloor. Maar as jy dit wen in jou gedagtes wêreld, dan sal jy dit wen in hierdie lewe. En daarom is dit, dat ons het partykeer al op 'n plek gekom, en ons word so gebombardeer deur omstandighede en mense se praatjies en dinge wat ons hoor van alle kante af, dat ons begin nader aan dink soos die wêreld dink. En daarom, as 'n mens na die wêreld kyk, en jy kyk na die kerk, dan sien jy nie regtig 'n verskil nie. Is dit waar? Hy kom ons wees 'n Pinksterkerk vanoggend en ons sê 'n bietjie ja, amen. Hæ? Ek sal graag wil hoor dat julle saam met my stem volgaan. Kom ons spreek bietjie saam. Hæ. As dit is baie sleg. As 'n mens gaan hoor na statistieke gaan kyk, dan die statistieke van dit wat in die wêreld aangaan en dit wat in die kerk aangaan, dit is dieselfde. En dit is omdat, nê, omdat ons denke dieselfde is as die wêreld se. En Paulus probeer hier in die Romeine aan die kerk in Rome sê, hoor hierso, moenie aan hierdie wêreld gelykvormig raak nie, maar laat God toe dat julle daagliks julle denke vernuwe, dat ons kan op 'n plek aankom dat ons begin dink soos God dink. Want dan die uitvloeisel, dit wat jy dink is dit wat jy gaan doen. As ons begin dink soos God dink, gaan ons begin dade doen wat God doen. Is dit nie waar nie? En dit is waarby ons wil uitkom. Dat ons op 'n plek kan kom as Christene, dat as ons geloof in aksie sit en ons laat ons dienskneg werk, dat die mense verbaas sal staan en sê, maar hoe kry jy dit reg? Want daar is net iets anders in Christendom. En die wêreld het die ontsag vir die kerk verloor. In die Nuwe Testamentiese kerk, in die Handelinge kerk, die mense het 'n groot respek gehad vir die kerk. Maar in vandag se tyd is dit nie meer so nie. Ons het al baie keer gesê, die mense sê, weet jy wat, as daai besigheidsman 'n Christen is, ek wil nie met hom besigheid doen nie. Ek wil nie met 'n Christen besigheid doen nie. Jo, dis die grootste vat wat 'n mens, jy weet, dis die grootste belediging wat daar is teenoor die kerk. Dit moet eintlik wees, weet jy, as jy's 'n Christen, ons hoef nie eens 'n kontrak te teken nie. Jou woord is vir my genoeg. En ek weet dat die Here is besig om sy kerk weer te heilig en af te sonder, sodat ons op 'n plek sal kom, né, waar daar weer ontsag sal wees vir die krag van God wat in die kerk is. Want Jesus praat op 'n stadium. Hy sê, ja, julle het hy praat oor die Fariseërs. Hy sê hulle het 'n gedaante van gansaligheid, maar hulle het die krag daarvan verloor. Die krag moet weer terugkom in die kerk. Amen. Dit is hoogtyd dat die Here weer dat mense hier inkom wat siek is en dat hulle hier uitstap sonder hulle reistoele. En dat hulle opstaan vanuit 'n siek bed uit en totaal en al genees is. Dit gebeur vandag nog. Ja, in sekere dele wat hulle maar hier en daar van hoor. Maar dit is tyd dat dit 'n algemene praktyk weer sal word in die kerk. Moenie dat hierdie sondige wêreld, moenie aan hierdie sondige wêreld gelykvormig maar raak nie. Nee, maar laat God julle verander deur julle denke dag vir dag te vernuwe. So as ons dit kan wen in ons gedagtes, sal ons dit wen in hierdie lewe. Nou in Jeremia 29 vers 11 is 'n welbekende gedeelte. En dit is God wat hierin woord hê, aan die woord is en hy sê, want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester. Spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om vir jou 'n hoopvolle toekoms te gee. So die gedagtes wat God rondom ons het. Nou hierdie woordjie koester, né? Daai woordjie koester is dit is weet jy hy hou dit heeltyd voor oë. Hy vertroos dit. Dit is vir hom 'n ontsaglike belangrike ding. Hy koester dit. Hy hou dit onder oë en hy beskerm dit.
Wat beskerm my so? Hy sê, die gedagtes wat ek aangaande die mens het. As hy dink aan ons as mens, nou, dan dink hy om vir ons vrede te gee, en nie onheil te gee nie. En nou hierdie woordjie vrede, is die woordjie shalom, wat ons al in hierdie tyd al so goed moet ken. Wat beteken die woordjie shalom? Nothing missing and nothing broken. Daar is geen tekort in jou lewe nie. Dit is, die, as die Here aan jou dink, dan dink hy, dat, hoor hier so, Willie, as ek aan jou dink, wil ek hê dat jou lewe moet wees, dat daar geen behoefte in jou lewe is nie. Jy het niks nodig nie. Maar is dit is wat die Here oor jou dink. En hy koester dit. So, as dit is hoe, die, hoe God dink, hy sê, dit is die gedagtes. Hy sê, so moet jy jou gedagtes begin koester. Jou gedagtes moet jy begin so beskerm, dat het vir jou een belangrikheid sal wees. Want as jy dit kan wen in jou gedagte wereld, gaan jy dit wen in hierdie lewe. Nou, Deuteronomium 7 vers 17 en 18. Nou, hierso wil die Here, dit is net voordat God, net voordat die Here vir Israel in die beloofde land inlei. Hulle staan voor die Jordaan. Nou, Moses is nou oorlede, Joshua is aan bewind, en dit is nou net voordat hulle die beloofde land uiteindelik nou gaan binnegaan. Nou sê die Here, nou net, julle moet 'n bietjie gaan, kan ek vir julle huiswerk gee, gaan lees 'n bietjie Deuteronomium 7 en 8, wat die Here dink oor, en hoe hy vir hulle probeer coach, en sê, dit is hoe ek wil hê julle moet leef. En dit is so asof dit is, wat die Here vir ons as kinders van vandag, die kerk van vandag sê, nou dat julle my beloofde land ingaan het, Jesus is vir ons gekruisig, ons sonde las is voorbetaal, die Heilige Gees is uitgestort, dit is soos om 'n beloofde land in te gaan. Nou sê die Here, dan geef vir jou 'n paar riglyne, en sê, dit is hoe ek wil hê jy moet leef. So ek wil hê jy moet gaan lees bietjie, Deuteronomium 7 en 8. Maar hier in vers 17 en 18 sê, as jy in jou hart dink, hierdie nasies is meer as ek, hoe sou ek hulle verdrywe? Die beloofde land was nie 'n leek land nie. Daar was 'n klomp volkere daar, wat reuse was. Maar nou sê die Here hier, hy sê, jy moet nie in jou hart dink. Dit is nie die gedagtes, wat die Here wil hê, jy moet koester nie. Dat jy moet dink, o, hulle is te groot en hulle is te veel nie. Wat se stryd moet jy dalk hierdie week gaan aanpak? Wat jy voel, dit is vir jou te veel. Hierdie ding is vir my net te groot om te vys. Die Here sê, daai diepe gedagtes, nê, moet jy dadelik gevange neem. Dit is nie wat jy in jou hart moet koester nie, want dit wat jy in jou gedagtes oor en oor speel, nê, is dit wat groot word in jou lewe. As jy 'n probleem het, of as jy 'n groot 'n berg het wat jy hierdie week moet gaan vys, en jy koester daardie gedagtes, nê, gaan dit vir jou baie groot word, hoor. Dan gaan dit vir jou 'n berg wees wat onoorkombaar is vir jou. En dan sê hy net in vers 18, wees dan nie bevrees vir hulle nie. Dink gedurig aan wat die Here jou God vir jou gedoen het. Hy sê, as jy dit wil wen in hierdie lewe, as jy wil regtig wil hê dat geloof vir jou moet werk en dat dit effektief in jou lewe moet wees, nou, moet jy begin in jou gedagtes koester en jy moet begin net bedink wie God is. Want dit wat jy bedink en dit wat jy koester en dit wat jy oor en oor rol in jou gedagtes, nou, dit word groot. En hy wil hê dat God in jou gedagtes moet net so groot word soos wat God regtig is. Is dit nie waar nie? Want dan sien jy hierdie probleem. En dan
dink jy aan wie God is en hoe groot God is, dan dink jy, hierdie berg is nie so groot nie. Want as ek sien wie God is, en ek sien wat hierdie probleempie van my is, dan bring dit bietjie dit in perspektief. En dan is dit vir jou baie makliker en baie moontliker, dat jy jou geloof in aksie kan sit. Dat jy jou dienskneg kan laat werk. Ek wil jy, vir die van jy wat die Bybels het, wil jy vir my saam met my blaai daar na Deuteronomium toe nie. Die van julle wat julle iPads en julle iPhones en julle tablets en alles hier het, dat julle kan het volg op YouVersion, download het, en gaan kyk, al hierdie notas hierbo is op jou tablet dan. Okay, kom ons gaan kyk, in Deuteronomium 8, kom ons lees om in vers 1 ook, hy sê, al die gebooie, wat ek jou vandag beveel, moet julle sorgvuldig hou, en dat julle mag inkom en die land in besit neem, wat die Here aan julle vaders met 'n eed beloof het. En jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het. En gelei het tot jou verontmoediging en beproeving om te weet wat in jou hart is en jy sy gebooie sal hou of nie. Het die Here jou al deur dinge gedra tot vandag toe? Was daar al groot probleme wat agter jou lê, wat jy het gewonder, hoe gaan ek hier deurkom? Het die Here jou toe deur gedra? En dit is wat hy hier probeer sê. Hy sê, jy sien nou dalk hierdie ding wat voor jou lê. Is 'n groot ding wat voor jou lê. Hey, maar partykeer moet jy bietjie terugkyk en onthou al die wonderlike goeie dinge wat die Here in jou lewe gedoen het en hoe die Here jou deur elke een gelei het. Dat wanneer jy nou kyk na elke situasie en jy sien hoe die Here jou gelei het, dat dit geloof by jou kan opwek en sê as die Here my toe deurgedraai het. As die Here my daar en daar deurgedraai het, hoekom sal hy my nou teleurstel? En die Here wil hê dat ons al hoe meer en al hoe meer en al hoe groter giants moet begin veg. Want hoe groter jou stryd is, hoe groter is jou promotion. Is dit nie waar nie? Die Here vat 'n mens. Dawid se grootste promotion. Wat was dit gewees? Toe hy Goliath verslaan het. Sy tot en met dan, was sy grootste stryd wat hy gestry het, was om 'n leeu te veg. Nou weet nie vir wie van julle het, wanneer laas het julle 'n leeu gesien nie, is 'n redelike groot dier. En dit is nie iets wat jy sommer net aanvat nie. So, wanneer jy 'n leeu oorwin het, dan kan dit nogal by jou geloof wek en sê, weet die Here het my deur dit gehelp. Nie waar nie? Nie weet? En toe kom 'n beer, wat nogal groter is as dit, 2,5 meter groot, hierdie beer, en Dawid het toe hom doodgemaak. Nou, hy het nie al wat hy gehad het, as 'n herder, was 'n slingervel. So hy moes daardie leeu en daardie beer moes hy met dit doodgemaak het. En toe, tot en met daar was dit sy grootste stryd gewees. En hier kom hy, en Goliath staan voor hom. Hoe groter jou teestand, en hoe groter dit wat jy moet deurgaan, hoe groter is dit, is die geloof, en is die dienskneg wat jy gaan moet aanstel, en sê, gaan en werk vir my. En as jy dit oorkom het, dan is dit wanneer promotions kom. Want die Here wil ons geloof ontwikkel. Van waar jy die Here glo vir 'n chappie. En dan moet jy, dan sê jy die Here glo, dat die Here jou moet deurdra hierdie maand. En dan gaan jy die Here vertrou vir dit. En die Here wil hê,
jy moet jou geloofspiere al hoe meer begin oefen. Waar het eers net iets kleins was, wil hy elke keer vir jou vat, elke keer iets grootes en iets beters. En as jy dit oorkom het, dan het jy bietjie jou geloofspiere gestrek en dit maak dat daar promotion in jou lewe kom. En daarom wil ek hê, ons moet hierdie reeks vat, ons moet dit oor en oor luister, dat dit deel word van jou en dat jy dit kan gaan beoefen. So die Here het dan hier in vers 2 vertel hy van hoe die Here. Dan wil ek net vir julle eers vers 4. Dan sê hy van die 40 jaar. Hy sê jou klere aan jou lyf het nie versluit nie en jou voet het nou in 40 jaar lank nie geswel nie. Wat sê hy daar? Kinders is gebore. Hulle het vir hulle klere aangetrek. Nee, maar daai klere in 40 jaar het nie oud geword nie. Dit is net ietsie kleins wat die Here vir ons sê. In so ietsie eenvoudigs het ek vir jou gesorg in hierdie woestyn. Sal ek nie ook vir jou, terwyl jy in die woestyn was, vir jou sal sorg nou dat jy in 'n beloofde land ingaan nie. En dan, vers 3. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou die manne laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie. En aan jou bekend om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Kind van God, kerk van Jesus. Nou, waarvan sal jy lewe? Waarvan sal jy lewe? Die job wat ek het. Ek moet 8 ure tot 8 ure soeg. Dan moet ek dalk 2 tot 4 ure moet ek op 'n dag op 'n pad spandeer om te kom by my werk. Ja, dit is waarvan ek leef. Is dit so? Waarvan leef ons regtig vandag? As kerk. Is dit nie hoe ons leef nie? Hoeveel tyd spandeer jy aan jou werk? Hoeveel tyd spandeer jy op die pad na jou werk toe? Hoe swoeg ons nie? Nee, om dit net te kan maak einde van die maand nie. Is dit waar? Is dit nie so nie? Terwyl Jesus sê, hey, hoe bekommer julle julleself oor kos, wat julle gaan eet, wat julle gaan drink, wat julle gaan aantrek. Hy sê, gaan kyk na die voëls van die hemel. Saai hulle? Maai hulle? Gaan kyk na die blomme van die veld. Jy weet, weef hulle, soeg hulle om glad nie. Hy sê, ek sorg vir hulle. En ek sê vir julle, daar is nie een van hulle wat honger ly nie. En die blomme van die veld is soveel mooier Nee, as Salomo in sy grootheid. Hy sê dan, hoeveel te meer is jy nie, dat ek sal vir jou sorg nie. En dan sê vir my, ja, maar weet jy wat, toe Adam en Eva gesondig het, het God met na Adam toe gekom en gesê, weet jy wat, met die sweet van jou aangesig sal jy jou brood verdien. Is dit waar? Nee, dit was 'n vloek wat op hom gekom het. Dit was 'n vloek wat op Adam gekom het. En ons is nageslag van Adam. Nee. So is dit nog waar dat ons moet onder daai vloek leef? Nee, Jesus het alle vloeke op hom geneem, sodat ons geseëndes kan wees. En daarom sê Jesus vir ons, hey, jy hoef nie meer so te swoeg nie. Die Here sê, ek wil vir jou sorg. Ek wil hê jy moet kom op 'n plek waar jy sal agterkom, dat jy sal leef van elke woord wat uit in die mond uitkom. Hierdie leef, ek vir julle so 2-3 weke terug gesê, dit is dieselfde woord wat gebruik word, kom ons sit gou daar, Habakuk, is Habakuk die volgende ene? Ja, is Habakuk 2 vers 4 en Galasiërs 1 vers 11, wat die Heer, Paulus daar skryf, hy sê dat die regverdige, nou wie van u hier is die regverdiges van God? Is jy, het jy 'n lewende verhouding met Jesus Christus? Huh? So jy is regverdig is. Nou, hoe wil God hê moet jy leef? Deur die geloof.
Hoe wil God hê met jy leef? Jy het te swoeg elke dag. Nee. Die Here wil hê ons moet op 'n plek kom dat ons geloof so in aksie sal sit. Hæ? Dat die Here vir ons sal sorg. Nou dit beteken nie dat ons agteroor gaan sit en die Here moet vir ons sorg. Hæ? Christene is mense wat hard werk. Yes, ons doen ons deel. Maar wanneer ons werk, nê, dan werk ons smart, but not hard. Want die Here wil hê dat ons kan op 'n plek kom waar jy tyd los het sodat jy jou bediening, jou passie, dit wat die Here jou voor geroep het, dat jy dit kan uitleef. Dat jou werk is om net daar om jou passie te befonds. En die Here sal vir ons sorg. Ek wil later in die jaar wil ek met julle 'n reeks deel oor juis hierdie. Maar ja, Rinko, onthou jy dit? Hy maak vir my aantekeninge van al die reekse wat ek nog moet doen. Nee. Nee, hy sê hierso dat hy het hulle deur hierdie woestyn gevat. Dit is wat vers 3 sê. Hy sê hy het hulle deur hierdie woestyn gevat. Nee, en julle begin honger ly en die Here het vir julle manna gestuur. Julle begin honger ly en julle die Here het vir julle manna gestuur wat julle nog nooit geken het nie. Dat julle kan agterkom en dat die Here vir julle kan leer dat julle sal leef van elke woord wat kom uit die mond van God. Nee, hoe werk geloof? Wat is die eerste ding wat jy nodig het? 'n Woord van God. Nou sien julle dat dit wat hier in Deuteronomium staan, dat jy sal leef van elke woord wat kom uit God se mond. Nou, as God vir jou 'n woord gegee het, is dit wat vir jou geloof opwek in jou hart. Want geloof kom deur die woord en dit die woord van God. So die regverdige sal deur die geloof lewe en die kinders van God sal leef vanuit elke woord. So die Here gaan vir jou op 'n plek bring wat jy dalk vir jou dinge gaan sê in jou besigheid of hy gaan dalk vir jou sê iets in jou by jou werk, daar waar jy besig is. En die Here gaan vir jou 'n woord in jou binneste gee. Jy gaan dalk na jou baas toe gaan en jy gaan vir hom sê, weet jy wat, ek ervoor ons net so en so en so doen. Dat daar gaan so 'n guns wees op jou in dit wat jy doen en hoe jy van die Here hoor dat dit is dit wat jou gaan deurdra. Dat die Here gaan daardie besigheid waarby jy werk, gaan seën as omdat jy daar is. En die Here die van jy wat besighede het, die Here gaan vir jou wyshede gee. Hy gaan vir jou woord in jou binneste gee en sê doen dit. En as jy dink maar dis stupid. Dit is wat gebeur. Dit is baie keer dit wat die Here met ons deel is so irrasioneel. Dit is so teen alles wat ons geleer het. En dan gaan die Here sê doen dit. Dink jy, yes, ek weet nie of dit die Here is nie. En dan as jy dit doen, nou, is dit is die verskil tussen jou en die res van almal wat in dieselfde besigheid is as jy. Dan gaan jy op. Want die Here het met ons 'n kontrak gesluit. Hy het met ons 'n verbond gesluit dat jy sal die een wees wat opgaan en nie afgaan nie. Jy sal die een wees wat vorentoe gaan en nie agteruit gaan nie. Alles wat jy jou hande aan slaan, sal slaan, sal geseënd en voorspoedig wees. Jy sal die een wees wat uitleen aan nasies en self sal jy nie hoef te leen nie. Dis die kontrak wat God met ons as kerk het. Amen. Is absolutely so. Dit is wat die Here en dat ons gaan bekom op 'n plek waar ons gaan leef vanuit die woord van God. Totaal en al afhanklik sal wees van hom. OK. Kom ons gaan kyk. Wat het Jesus? Hoekom was Jesus so effektief hier op aarde? Wat was dit dat wat Jesus so effektief gemaak het? Kom ons gaan blaai na Johannes 5 vers 30. Nou wil eers dit hier lees in die Afrikaans. Ek het vir julle die Amplified ene daarbo gesit. Maar hoor wat sê Jesus. Ek gaan net die eerste gedeelte vir julle net in die Afrikaans lees. Jesus sê hierso in die Afrikaanse Bybel, hy sê ek kan uit myself niks doen nie.
Jesus, die Seun van God, nee, volmaak God hier op aarde, maar ook 100% mens op aarde, hy sê, uit myself uit kan ek niks doen. Ja. Eugene, ek het nou weer gaan kyk, wat beteken hierdie woordjie niks? Weet jy wat beteken die woordjie niks? Dit beteken niks. Jesus kon niks doen nie, uit homself nie. Alhoewel hy 100% God en 100% mens was hier op aarde. Hoor wat sê die Amplified, dit is wat ek julle hierbo het. Jesus sê, I am able to do nothing from myself, independently, of my own accord, but only as I am taught by God, and as I get His orders. Wat hy hier sê, is, weet jy wat, dit is hoekom hy op 'n stadium toe hulle na hom toe kom, en hulle sê, goeie meester, want ons sien al hierdie wonderlike mooie dinge wat hy doen, en hy sê, hulle sê vir hom, goeie meester, en hy sê, hey, ek is nie goed nie, alles wat julle sien, wat ek doen, is nie ek nie, dis God die Vader wat dit deur my doen, dis niks, dis ook om Jesus ook hier sê, dis niks wat ek myself kan doen nie, ek, independently, sonder God is ek een niks nie, so alles wat Jesus gedoen het, toe hy vir die een modder in die oog gesmeer het, en hy kon toe nou sien, en hy die een by een begrafnis opgedaag, en toe is daar nie meer begrafnis nie, want toe wek hy daar een uit die doodheid op, en hy het by Lazarus gekom, en hom het die doodheid opgewek, en hy het hoeveel melaatse mense aangeraak, en hulle is gezond gemaakt, sê hy, dat alles wat hy gedoen het, al die prediking, die bergpredikasie wat hy gedoen het, alles wat great was in my, was het ek, was nie ek nie, dit was God wat deur my gewerk het, en elke ding wat hy gesê het, het ek eers my marching orders, ek het eers gehoor, God, wat wil jy hê, moet ek vir jou sê, wat ek moet sê, en dan dit wat God vir hom gesê het, het hy gepraat, en dan as daar iemand oor sy pad gekom het, die blindes wat langs die pad was, het hy gehoor by vir die Vader, ook hy genees hulle, so wat gebeur het, Jesus, die enigste rede hoekom hy so effectief was hier op aarde, is dat hy het sy dienskneg totaal en al effectief gebruik, want hy het by God gehoor, en dit het die woord wat God vir hom gegee het, die eerste ding wat ons nodig het, om geloof te het, hy het 'n woord gekry, hy het sy orders by God gekry, dan het dit by hom geloof gewek, Vader as jy so sê, dan moet dit so wees, en dit het vir hom 'n stand gegee, dit het vir hom 'n fondasie onder sy voete gegee, en omdat hy daar die fondasie het, en sê, wat, weet jy wat, ek staan vast, want God die Vader het dit gesê, nou kan ek begin praat, en as toe Jesus begin spreek, het dit wat hy gespreek het, het waar geword. Dat is niks wat hy gespreek het, wat nie waar geword het. Omdat hy en die Vader so naby en so close met mekaar was. En weet jy wat, die Here roep ons in hy selfde verhouding. Ek wil die tekstvers nog soek. Ek het nie nou tyd, maar waar Jesus praat met sy disciples, ek gaan ook een paar van julle en ook nou skok, maar ek moet julle dit in die Bybel wys. Waar Jesus kom, en hy praat met sy disciples, en hy het 'n klomp verskonings, en hy sê vir hulle in Engels, you are not just mere men. As jy vervul is, as jy wedergebore is, ons, ek het hierdie nie voorbereid nie, ek ervaar hierdie van die Here af, as jy wedergebore is, en jy is gees vervuld, die Here wil hê, dat jy moet weet, dat as jy iets van God gehoor het, en jy praat het, asof God het self sê, en Jesus kom, en hy praat met hulle, en hy sê, nadat hulle klomp verskonings gehad het, en hy sê, you are not just mere men, but you are God's. Ek moet dit vir julle wys. Dan praat hy nie groot letter God nie. Hy sê klein letter God. Hy sê, dat julle sal wees, waar God almagtig is, sal julle verteenwoordigers van hom wees, en julle sal spraak, en dit sal gebeur. Julle sal julle handes op die siekes lê, en hulle sal gesond word.
dit is wie God ons geroep het om te wees. You are not just mere men. Jy is vervul met God se volheid en met sy heerlikheid. Daarom kan ons nie net meer sê, ag, weet jy, ek is maar net 'n mens. Nee. Omdat ons gees vervuld is en vervul is met God se volheid, is ons dit nie meer nie. En die Here wil ons as kerk, dan praat ek van die kerk van Christus oor die wêreld deur. Hy is besig om die kerk wêreldwyd voor te berei vir die laaste dae, dat die respek en die krag weer in God se kerk sal kom. Dat dit wat hy ons voor geroep het, dat dit weer so sal wees. Jesus was so effektief, nie oor wie hy was nie, maar omdat hy so sensitief was vir God se stem, dat as hy 'n woord van God gehoor het, het hy gereageer daarop. En dan, in Johannes 3, vers 34, en dit is Johannes die Doper, wat hier aan die woord is, en hy praat van Jesus, hy was ons die profeet wat gekom het, om die weg vir Jesus voor te berei, en dan praat hy van hom, hy sê, want hy, Jesus, wat God gestuur het, spreek die woorde van God, want God gee hom die gees, nie met mate nie, tot en met hier, onthou, was Johannes die Doper, was nog 'n Ou Testamentiese profeet, Nou, hy is oorlede voordat Jesus die nuwe verbond kon bevestig het. So hy was nog 'n Ou Testamentiese profeet. Nou sê hy hierso, hy, God gee vir hom, gee vir hom die gees sonder mate, tot en met my, dit is met Johannes die Doper, sê, tot en met my was daar 'n klomp profete en klomp mense, wat so nou en dan het die Heilige Gees oor hulle gekom, en dan het hulle groot dade gedoen. En hy sê, maar hier kom iemand na my, wat groter is as ek. En vir hom, hy is die een wat die woorde van God spreek. So as hy vir jou 'n woord gee, kan jy dit vat asof dit van God self kom. En dan kan jy daai woord vat, en jy kan jou geloof gebruik in dit. En op hom kom die gees sonder mate. En nou, na die verbond gesluit is met die kruisdood van Jesus. En nadat Jesus opgevaar het na die hemel toe en die Heilige Gees uitgestort is, nou, het Jesus vir hulle gesê, hoorie, moet nêrens heen gaan nie. Gaan na die bovertrek toe en gaan wag. Totdat julle met krag toe bedien word. En toe die Heilige Gees oor hulle kom, nou, toe die Gees, net soos op Jesus, op elke mens gekom, sonder mate, is die Heilige Gees op ons as mens, en wat hou dit terug, dat God sy volheid, kan uitstort op die mensdom, is die kerk hou dit terug, want die Here gaan ons op 'n plek bring, waar ons weer, een naby, en een intieme verhouding met hom gaan wees, sodat ons by hom kan hoor, En as die Here praat, dat ons nie net aanhoorders sal wees nie, maar dat ons sal daders word van die woord. Dat as ons hoor God praat, nou, dat ons nie sal wonder, Jesus, maar hoe kan die Here vir my gebruik? Dat ons denke so vernuwe sal wees, dat die Here sal sê, dat jy vir jouself sal sê, Jesus, ja, hoekom nie ek nie? Ek meen, ek is gesalf. Die Here wil elkeen van ons gebruik. Groter as wat jy dink of besef, hoor. En dit is interessant. Ek het dit ook nog nie. Omdat die gees sonder mate op Jesus was, het Jesus gespreek, want hy het by God gehoor, hy was so afhanklik van God. As hy het by God gehoor, dan het hy dit wat hy by God gehoor het, het hy gepraat. Nou, so Jesus het op 'n stadium vir die disippels gesê, hoor hierso, ek deputise julle, gaan uit, nee, ek gaan lê hulle handes op die siekes, dat hulle gesond sal word, en gaan dan heen, en dan gaan julle, as daar onreine geeste is, nee, dryf hulle uit, so hy deputise hulle, hy spreek die woorde van God vir hulle, en hulle vat dit,
en hulle kon toe groot dinge doen onder die mense. Is dit waar? Weet jy, as ons op 'n plek gaan kom waar ons so afhanklik is van God en wat ons gaan hoor by God, nee, gaan ons dinge sê en die mense wat daardie woorde hoor, gaan ervaar dat hoor hierdie manne en hierdie vroue, hulle praat met gesag. En jy kan hierdie woorde vat as woorde van God en dat dit geloof kan skep in hulle lewens. In Johannes 14 vers 12 is Jesus hier aan die woord. Hy sê voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal selfs groter werke doen as dit. Dink jy dat dit kan moontlik wees? Dink jy dat dit is moontlik dat jy iemand uit die dood uit kan laat opstaan? Ha? Dink jy dit is moontlik vir jou? Dink jy daaraan? Dink jy dit is moontlik dat jy jou hande op iemand kan lê? Nee. En iemand wat AIDS gehad het, nou, is net so gesond. Iemand wat kanker het, dat die kanker uitval. Vir jou. Dink jy die Here kan jou gebruik daarvoor? Die Here wil ons op 'n plek bring, nou, waar dit moet gebeur. Dit is waarvoor hierdie kerk geroep het. Dis hoekom ons daar is. Die Here wil ons gebruik, dat dit wat Jesus gedoen het, dit was awesome goed wat Jesus gedoen het, hoor. Hy sê, dat jy sal selfs groter dinge doen as dit. Selfs groter. So as jy gewonder het en getwyfel het, dat die Here jou geroep het, verseker. Ons moet net op 'n plek kom, waar ons begin besef, dat ons nie, dat ons moet begin losmaak, van dinge wat ons gedagtes besoedel, en dat ons begin dink soos die wêreld dink. Ons moet ons losmaak daarvan, dat ons soveel tyd begin spandeer in die woord, dat wanneer ons die eerste gedagte wat by ons opkom, nee, sal 'n woordgedagte wees. Sal 'n gedagte van God wees. En dan sê die Here, dan kan ek jou vertrou, dat ek vir jou die gees sal gee, en jou kan deputise om te doen, dit wat ek jou geroep het om te doen. Die Here roep ons. Amen. Kom ons sit so. Kom ons, wil jy ons met ons hoofde buig. Jy ervaar in jou hart, dat Here, ek wil deur U gebruik word. Ek wil op 'n plek kom, Here, waar U my sal gebruik. Ek verstaan nie, ek weet nog nie hoe nie. Here, maar ek wil deur U gebruik word, soos wat U woord vir my sê. En ek wil leer, hoe om geloof te gebruik soos wat Jesus dit gebruik het. Ja, wil jy nie op jou voete staan nie? Kerk. En ek weer die wêreld, Here, smag na die openbaarmaking van die kinders van God. Die hele heelal, die hele skepping, Here, wag met uitreise, met verlange, met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van die kinders van God. Here, en ons is moeg om kerk te speel. Ons is moeg, Here, om week vir week in te kom kerk toe en in huis toe te gaan en in 'n rotine te verval. Here, maar ons het nie daardie ontmoetings met U nie. Ons is moeg om kerk te speel, Here. Here, en ons wat vanoggend hier staan, Here, is mense wat sê, Here, gebruik ons. Kom en begin in ons, Here, 'n journey. Waar jy ons by die hand neem en dat jy ons lei en dat jy ons leer. Heilige Gees, jy is vir ons gegee as ons trooster, maar as ons helper. En ons wil bid dat jy ons sal help. Dat jy ons stap vir stap sal neem.
En dat ons op 'n plek sal kom waar ons so duidelik die stem sal hoor. En dat ons sal reageer op daardie woord. En dat ons sal sien met ons eie oë, Here, hoe siekes gesond word. Hoe dooies uit die doodheid opstaan. Here, hoe besighede se lot verander. Hoe mense, Here, se destinies verander. Op grond van ons gehoorsaamheid aan die woord. Ek bid dit oor hierdie gemeente, Here, dat U 'n brand sal begin in die geesteswêreld, wat nie geblus sal kan word deur enigiets nie. En dat daar herlewing sal uitbreek. Here, in ons harte eerste. Ons roep dit, Here, in Jesus se naam. Amen. Wie nie eerste plek net nog vir 'n oomblik neem. Ek bid dat die Here dit sal bevestig in jou hart. Die Here, die feit dat jy opstaan, is vir die Here 'n belangrike ding. En hy gaan jou vat. En hy gaan jou vat op 'n amazing journey. Wat jy groot getuienisse kan doen. Maar weet julle, dit is so asof die wêreld of asof die kerk met hulle een voet in die wêreld en die ander voet in die kerk staan. Jy weet, en dit is asof die Here het 'n manier hoe hy wil hê die kerk moet funksioneer. En die wêreld het 'n manier hoe hy funksioneer. En ja, daar is groot sukses in die wêreld en hoe hulle dinge doen. Daar is verseker groot sukses. Maar daar is 'n ander manier hoe Here dinge wil doen. Hy sê hy wil hê dat die kinders van God, dat die regverdiges deur die geloof moet leef. Hy wil hê dat ons moet leef van elke woord wat uit God se mond uitgaan. Dis 'n ander manier van werk. En ons gaan moet op 'n plek 'n besluit neem. Gaan ons dit doen op die wêreldse manier? Of gaan ons dit doen op die goddelike manier? Want die kerk lyk dalk net soos die wêreld, omdat ons dinge doen net soos wat die wêreld dit doen, maar met geestelike beginsels. Die Here sê ons moet loskom daarvan. Loskom van daai vloek, van hoe om daai dinge te doen. En ek bid dat die Heilige Gees ons op 'n plek sal bring, en ons op 'n pad sal vat, waar hy ons leer en ons teach. Hoe wil hy hê met ons dinge doen? En dit is gewoonlik dat die Here sê ons in Deuteronomium 8. Ek wil hê julle moet dit gaan lees asseblief. Gaan lees Deuteronomium 7 en 8. Maar kyk wat sê hy hierso. Julle moet veral vir die 8ste hoofstuk gaan lees. Ekskuus, die tyd het al regtig aangestap. Maar hy gaan waar hy vir jou wys dat hy vat jou in 'n lewe in, nê, waar daar oorvloed gaan wees vir jou. Ek wil vir julle sê, as julle hierdie reeks gaan vat en dit deel maak van jou lewe en dit begin oefen, nê, oor 'n jaar gaan jy terugkyk en jy gaan jouself nie ken nie. En jy gaan jou omstandighede nie ken nie. Want dit kan nie anders as die Here jou as wat die Here jou opvat nie en jou promote nie. En die van u wat dit nie gaan vat nie, gaan sien hoe die mense vooruitgaan. Gaan sien hoe hierdie mense 'n sukses beleef soos nog nooit vantevore nie. Dieselfde wat beleef is in Deuteronomium 8. Dat die Here sê ek vat jou. Jy sal in huise bly wat jy nie gebou het nie. Jy gaan dit gaan so goed gaan met jou. Hy dan sê op 'n stadium, ek wil nie hê dat jou hart verhoog raak en sê dat dit is jy wat dit gedoen het nie. Ek wil hê jy moet weet dat is ek die Here jou God wat jou promote het omdat jy my dit op my manier begin doen het. En dan sê hy in vers 18. Hy sê maar dink aan die Here jou God dat dit is hy wat vir jou krag gee om rykdom te verwerwe. En dat hy sal sy verbond en dat hy sy verbond kan bevestig wat hy aan jou vaders met 'n eed beloof het soos dit vandag is. Die Here wil die wêreld so jealous maak op die kerk.
En dan gaan die wêreld na die kerk toe kom en sê, "Hoe kry julle dit reg?" In Jesaja 61 sê dat die nasies sal na jou lig toe kom. En dan gaan jy net sê, "Dit is net God, dis nie ek nie." En die Here soek mense wie hy kan vertrou. Hy soek mense wie hy kan trust. Dat dit gaan nie jou verander wie jy is nie. Dit wat hy aan ons wil toevoeg. Want die Here wil ons seën om die koninkryk te verryk, nie om jou te verryk nie, hoor. Daar is ek sê vir julle sê, ons staan op 'n voorrand. Die wêreld lyk nie great nie, hoor. Die wêreldekonomie lyk nie baie wonders nie. Die Here gaan wysere vir die kerk begin gee en sê doen dinge so en dit gaan so 'n invloed hê dat die rykdom gaan lees in Jesaja dat die rykdom van die nasie sal na die kerk toe vloei in die laaste dae. En die Here soek mense wat se oor tot hom gerig is en sal doen net wat hy sê. Amen.